Goeiedag, dit is vandaag 6 februari 2021. Ik lees voor jou 2 Korintiërs 5 vers 17. Iemand wat aan Christus behoort, is een nieuwe mens. Die oude is voorbij, die nieuwe het gekom. Min mense sal sê dat worms mooi is. Dalk eerder grillerig. Maar op een dag spin sommige worms hulle self toe in een kokon en wanneer hulle uitkom is hulle prachtige skoenlappers. Wanneer die kokon oopgaan is dit een heel nieuwe skepping wat daar uitkom. Die worm is weg, daar is een skoenlapper. Met ander woord iets niets is gevorm. Dit is precies wat die Heer ook met ons doen. Hij wil jou en mij niet maken, oormaak. Die son het ons kom lelik en vuil maak, soos worms kom maak, grillerig en afskuwelik. Maar Jesus wil ons nieuwe mense maak. Hy wil ons so mooi maak, soos skoenlappers. Een nieuwe lewe met een nieuwe levensuitkyk, met nieuwe standaarde en een nieuwe leefstijl, en een nieuwe bestaan, nieuwe skepping, is Godse handewerk in ons levens. In 2 Korintiërs 5 praat Paulus oor Godse vernieuwingswerk in mensese levens. Hierdie vernieuwingswerk kan in ons levens gedoen word, omrede Jesus vir al ons skuld betaal het. Jesus bring herstel en genesing in mensese levens. God is die auteur van die verandering in ons levens. Met ander woorde wat Paulus sê, is dat God bewerk die nieuwe skepping, op grond van die werk wat Christus aan die kruis gedoen het. God neem die initiatief om die ou sondige mens in een nieuwe skepping, een nieuwe werkelijkheid, een nieuwe mens te verander. Deesdae is daar die make-over programme nogal baie gewild. Een vaal persoon word oorgemaak en lyk soos een model. Paulus praat ook hier van een make-over. Maar dit gaan diep, tot in jou siel. In Jesus krijg jy een echte en een totale make-over. Het jy al hierdie make-over gekry? Kom ons bid saam. Net soos ek is, met my sonde so groot, kom ek na U my verlosser in nood. Daar aan die kruis red U my van die dood. Net soos ek is, ellendig en blind, dikwels toch ook maar nog so wereldgesind. By U alleen is daar redding te vind. Net soos ek is, kom ek en buig ek my neer. Ek is met sonde bevlek, o my Heer. Net U kan, Heer, my verlorenheid keer. Amen.